So my advies vir jou wat die liedjie gaan skryf, jy moet dit so aankyk soos in like wanneer jy die skryf, hoe gaan dit gesing word? Wie luister na dit? Vergeet van jouself. Dink aan die mense wie dit gaan luister en dink aan hoe ander mense dit gaan sing wanneer jy nie daar is nie. So wanneer jy dit skryf, maak seker jy dra daai lekkerheid oor, bring daai vibe. Maak seker jy wens daai persoon reg geluk en dan aan die ander kant, maak seker dis 'n song wat almal kan sing. Maak dit catchy genoeg sodat almal dit kan sing. Want dis 'n birthday song wat jy wil hê almal moet sing, whether dit in 'n restaurant is of in, ek wil amper gesê het in 'n, ja, in 'n kerk, ek wou gesê by 'n begrafnis, maar in 'n kerk, verstaan jy wat ek sê? Wherever, dit moet 'n song wees wat baie catchy kan wees, wat almal kan sing. So daai is my advice vir whoever dit gaan skryf. Maak dit lekker en maak net seker jy bring jou lekkerheid in. So vir wat wag julle? Gaan skryf in en kontak hulle nou, want net ons is te laat. Skryf hy liedjie gou, want net ons is te laat. Skryf hy liedjie, maak dit na net, my maat. Doen dit nou, want net ons is te laat. Dis Early B van die Dalaf Meisie. Choice.